Hey Alan. Hi. Hoe gaat het? Dit gaan goed. En met Fijn. jou? Gaan we rooi, dankie. Ek het Ek's een goed, dankie. vakantie nou. Maar ook nou nie eintlik 'n Waarvan? vakantie nie, want ek het baie werk om te doen. Maar ek is ook siek. So ja. Daar's dalk 'n nuwe persoon wat ons klas gaan join vanaand. Sy het die boodskap gelees, maar ek weet nou nie. Okay, maar ons gaan begin. Okay, so ek wil vandag is nou die laaste les wat ons gaan kyk na grafieke weer, die reguitlyn grafieke wat julle doen. En vandag gaan ons dit 'n klein bietjie moeiliker maak. So ons gaan byvoorbeeld kyk na loodregte en parallelle lyne. Okay. So tot nou toe het ons net hierdie een baie belangrike vergelyking gehad. Y is gelyk aan mx + c, nê? En dit is die vergelyking vir 'n reguitlyn grafiek. Okay. Waar m is mos die gradiënt. Ek skryf dit maar neer. Baie. En c is ons y-afsnit. Okay. So dit is tot nou toe wat ek met julle gedoen het of althans met Hein Roo. Carly, het julle al dit by die skool gedoen of is julle al verby dit al lank al of Ons het nog nie die werk gedoen nie. Ons het nou net nog soos mx y is gelyk aan mx + c gedoen, want ons moes ons een toets oorskryf en toe het ons 'n projek gehad en nou merk ons dit en alles. So ons het nog nie aangegaan met wiskunde nie. Okay, maar julle het reguitlyn grafieke dan al gedoen. Ja, sorry ja. Okay, nee, dis fyn. Geen probleem nie. Okay. So ons gaan vandag dit nou 'n klein bietjie moeiliker maak. So kom ons kyk na iets soos nommer 2. Okay, hulle sê teken die volgende grafieke op een asestelsel en bepaal die koördinate van hulle snypunt. Okay. Maar dit is nou 'n vraag wat ons nog nie gehad het nie. Okay, en ons gaan nou daarna kyk. So ek wil hê julle moet begin deur om vir my solank hierdie twee grafieke te teken. Kom, ek maak dit gou vir ons asestelsel. Okay. En op hierdie asestelsel gaan ons twee grafieke hê. Ons gaan F hê wat ek sê nou maar groen gaan maak en ons gaan G hê. Okay? En onthou dat die eerste stap wat ons moet doen wanneer ons grafieke teken is dat ons dit in 'n standaard vorm moet kry wat teken dit. Die grafiek se vergelyking moet lyk soos hierdie een hierbo wat ek geskryf het. Y is gelyk aan mx + c. So dit moet in daai volgorde wees. Moet die y moet alleen wees aan die linkerkant van die is gelyk aan en dan die res van die goed aan die regterkant. So f is reg soos wat hy so hierso staan. Y is gelyk aan minus x + c. Okay. G gaan ons 'n bietjie moet verander sodat hy so lyk. Okay? En dan, Henry, wat is nou weer die twee belangrike goed wat ons moet kry sodat ons die grafieke kan teken? Die koördinate van die y-afsnit en die x-afsnit. Asai. So, ons moet van daai twee grafieke moet ons die y-afsnit en die x-afsnit kry. En as ons daai twee punte het, nê, en ons plot hulle en ons verbind daai twee punte, dan het ons die grafiek. Okay, so ek gaan vir julle so 5 minute gee om die twee grafieke te teken en dan gaan ek julle help met die res van die som. Waar verstaan die F en die G? Dis net 'n naam vir die verskillende grafieke sodat jy kan onderskei tussen hulle twee op die grafiek. So sê nou maar jy skets grafiek F, dan skryf jy by hom dit is grafiek F en dan die ander een is net grafiek G. Dis net twee name vir die verskillende grafieke. Sal wat dit is. Okay.
Ek's klaar. Hallo Anjan. Ek weet nie of jy my kan hoor nie, maar kom ek even gauw. Okay. Ja, is accept. My naam is Giselle en ek is 'n student en ek gee vir die graad 9's ekstra wiskunde en ons is op hierdie oomblik besig om reguit lyn grafieke te doen. Ek weet nie of julle dit al by die skool gedoen het nie. Ekskuus, is jy in Belwel Hoërskool of in watse skool is jy? Nie seker of jy my kan hoor nie. Ek gaan nou hierdie som met ons doen. Ek probeer dit gou uitvind of Anja my kan hoor. Hallo. Hallo, hallo. Skus, ek gaan nou Papa, dis die mic wat nie loop. Hi, kan jy my hoor, Suzanne? Ja, ek kan. Met wie praat okay, ek? Oké, hoorie, ek gee gou vir Anja, hoor. Baie dankie. Dankie. Hallo julle, skus, jammer dat ek net so laat is. Hallo Anja, nee, ek is baie bly dat jy ons kan join en ek is bly jy kan my hoor ook. Hallo, ek het nie geweet my mic werk nie. Okay, nee, ek is bly jy mic werk. Okay. So ek weet nie of jy gehoor het nie, maar my naam is Giselle en ek is 'n student. Ek swat wiskunde en ek gee vir die graad 9's wiskunde. My pa het 'n wiskunde en skaalland besigheid. Nou ek doen die graad 9's. So ja, in watse skool is jy? Ek is in Durban Hoërskool. O, okay. Okay, cool. Ja. Ons het hierso vir Carly wat nou in Mauritsburg bly en vir Henry wat in Belwel Hoërskool is. Okay. So ons is besig met reguit lyn grafieke. Ek weet nie of julle dit al by die skool gedoen het nie. Ja, ons het. Okay. So ons het nou al dit is nou my derde les wat ek nou al doen oor reguit lyn grafieke. Maar vandag maak ons dit 'n klein bietjie moeiliker. Okay, en ons het nou hier so die eerste som so lank. Wat vir ons gesê, teken die volgende grafieke op een asstelsel en bepaal die koördinate van hulle snypunt. Okay. Nou terwyl ek nou hierso probeer uitfigure het, of jy my kan hoor en so het Carly en Henry vir ons hierdie twee grafieke gaan teken. Okay. Nou ek het hier bo geskryf, I is gelyk aan mx + c. Okay, dit is ons standaard vergelyking wat ons gebruik om enige reguit lyn te skets. Want dit is die vergelyking vir 'n reguit lyn grafiek. Okay? En hier langs die kant het ek ook geskryf, ons kort letterlik net twee goed om 'n reguit lyn te kan teken en dit is 'n y-afsnit en 'n x-afsnit. Okay. Nou kom ons kyk na grafiek F. Okay? So y is gelyk aan minus x plus 3. Okay? En as jy hierso kyk na die vergelyking wat ek geskryf het vir 'n reguit lyn, het ek gesê dat C is altyd ons y-afsnit. So met ander woorde, daai is ons y-afsnit. So ons y-afsnit is 3. Okay? So ons kan dit gaan plot op hierdie grafiek. Okay, so dit gaan wees 3 of die koördinaat is 0 en 3. Okay? En dan kort ons nog net die x-afsnit. Hoe kry mens die x-afsnit van 'n grafiek? Enige iemand. Hoe kry ons die x-afsnit? Ja, Andrew. Jy gebruik sit hom in 'n vergelyking. Die y word 0. Die y word 0. Y gelyk aan 0. Ja, so die x-afsnit is oral daar waar y gelyk is aan 0. Kom ek skryf dit hier by. Dis waar y gelyk is aan 0. So ons vat ons vergelyking vir die grafiek f, hierdie grafiek en ons maak y 0. So daar waar y gestaan het, maak ek dit 'n 0. En nou kan ek x op sy eie kry. So as ek hierdie minus x mos nou oorgooi, dan sê ons nou x is gelyk aan 3. So dit wil sê dat ons x-afsnit
is dan 3 en 0. Nee, oké, okay, so nou kan ons dit ook gaan plot. 3 en 0. So ons het die y-afsnit en ons het die x-afsnit en nou kan ons letterlijk nie die twee punte gaan verbind. Ek is nie seker hoe goed dit gaan lyk nie. Oké, okay, nie te sleg nie. En dit is ons grafiek nommer F. Oké. Okay. Kom ons probeer vir G skets. Oké. Okay. Nou G, grafiek G, lyk soos hierdie. G, 2i minus x plus 3 is gelijk aan 0. Oké. Okay. Maar, een grafiek moet mos in sy regte vorm wees, voordat ons dit kan skets. Of ons wil dit maar altyd in die standaard vorm skryf. En dis die een daarbo, wat sê I is gelijk aan mx plus c. So, ons wil die vergelyking skryf, of so verander, sodat hy so lyk. Sodat die I's van die linkerkant van die is gelijk aan bly. Nee? En alles anders aan die regterkant is. So, ons kan die minus x oorgooi om 'n x te word, en die plus 3 om 'n minus 3 te word. Nee, dan lyk het al klaar amper soos wat hy moet lyk, nee? Het is nog nie een helemaal I alleen aan die linkerkant. Nee, maar ons kan dit mos verander, hier om wat te doen. Jy. Om I in 8 keer met 2 in te deel. Ja, so ons kan die hele vergelyking kan ons deel deur 2. Okay? So, dan is het I is gelijk aan, en dan die 1 voor die x, deel ons ook met 2x minus en 3 gedeel deur 2. Is jylle by met hierdie? Ja. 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 Ok, en nou kan ons die grafiek gaan skets, ok? En die rede ook hoekom ons hierdie vergelyking so gaan verander het, want nou is dit makkelijk, nou kan ons dadelijk net die waarde aflees as ons y afsnit, nee. So, ons kan dadelijk sê, ok, cool, die een is die y afsnit, so minus 3 op 2 is ons y afsnit, kom ons raai, dit somme daar, so dit gaan die koordinaat is 0 en minus 3 op 2, en dan wil ons net weer die x-afsnit kry, so om die x-afsnit te kry, gaan ons oorals waar I 0 is, of dan gaan ons I 0 gaan maak, okay? So ons vat die vergelyking, en ons maak vir I 0, I is gelijk aan, I wat nou 0 is, is gelijk aan 'n half x minus 3 op 2, okay? En nou wil ons net vir x op sy eie kry, so kom ons gooi die minus 3 op 2 na die linkerkant toe, so 3 op 2 is gelijk aan 'n half x, ok, en nou wil ons x op sy eie kry, so hoe kan ons x op sy eie kry in hierdie vergelyking? Deur om 'n half gedeel deur 3 te deel. Ja, so ons kan sê 3 op 2 gedeel deur 'n half, nee, maar dis ook dieselfde as om te sê maal met 2. Want as ons hierdie half x maal met 2, dan is x op sy eie, en as ons aan die linkerkant maal met 2, dan kanselleer die 2 2's uit, as dit sin maak, sê nie ons maak met 2, dan kanselleer hulle uit, en dan is dit net 3. So, jy kan regdeur maal met 2, of jy kan aan albei kante deel met 'n half, okay? Maar 3 op 2 gedeel deur 'n half, is precies dieselfde, maar net uitlik as 3 op 2 maal 2 op 1. Okay. So, ons het ons x-afsnit gekry, en dit is 3 en 0. Oké, okay, so raai waar, dit is daar. Nee, op dieselfde punt waar grafiek F ook deurgaan. Ek gaan dit probeer maak. So, ek is nou nie perfek nie. Okay. So, hierdie is nou grafiek G dan. Oké. Okay. Nou, hierdie moet net... Oké, okay, hulle, my skets is nou nie perfek nie, maar hulle moet deur daai punt ook gaan, oké, okay, soos daai. Oké, okay, maar, hulle het ons gevra, bepaal die koordinate van hulle snypunt. Nou, kan julle raai wat is die snypunt?
Dit is... Ik weet nog niet hoe moet verduidelijken. Dit is 3x. Dit is waar hulle mekaar snij. Ja, dit is... Die woord sê dit, die snijpunt. So, daar die plek waar die twee grafieke mekaar snij. So, daar een plek waar hulle oor mekaar gaan. En ons kan dit sien op hierdie grafiek. Sien julle, daar 3-0 is ons snijpunt, want dit is daar een plek waar die hulle albei gaan. Okay? So, dit wil sê ons snijpunt is 3-0. Okay, maar ons kon hierdie snijpunt gaan uitwerk het ook, sonder om die twee grafieke te teken. Okay. Kom ek probeer vir julle dit wys. Okay. So, wat was ons twee vergelykings vir ons grafieke? Kom ek gaan skryf dit gaga oor. So, f was I is gelyk aan minus x plus 3. Nou my pen verloor. Minus x plus 3, okay. En dan g was I is gelyk aan 'n half x minus 3 op 2. Minus 3 op 2. Okay. So ons kan die snijpunt algebraïs ook gaan uitwerk. Okay. Wat beteken, ons hoef nie dit te gaan teken, soos wat ons hier het nie. Okay. Dit was baie makkelijk toe ons het geteken het. Maar ons hoef nie. Ons kan letterlijk net hierdie twee vergelykings gaan gelykstel aan mekaar. Soos volg. Want, omdat minus x plus 3 gelijk is aan I, en 'n half x minus 3 op 2 ook gelijk is aan I. Hulle is albei gelijk aan I, so dit beteken dat hulle gelijk is aan mekaar, as ek het so kan sê. Okay? Of, jy kan ook aan dit so dink, omdat ons die snijpunt wil bereken, die snijpunt, die plek waar die twee grafieke mekaar snij, so waar hulle gelijk is aan mekaar, so dit is hoekom ons die twee vergelykings gelyk sal aan mekaar. Okay. So, ek dink ek gaan hierso beter skryf. So as ons hierdie twee grafieke gelyk stel aan mekaar. Okay. So nou het ons hierdie vergelyking, nee, en ons wil nou vir x oplos. Okay. So kom ek hou al my getalle aan die linkerkant, so ons het 3, en as ons die minus 3 op 2 oorgooi, word hy plus 3 op 2, ons het aan die rechterkant 'n half x, plus x, ok, 3 plus 3 op 2, kan wees, 3 plus 3 op 2, is 9 op 2, as my pen net gaan wil werk, het op, ok, 9 op 2 is gelyk aan, dan 'n half plus 1 is 3 op 2x. Ok, en nou kry ons vir x alleen, so hierdie is weer dieselfde gedagte, ons kan sê 9 op 2 gedeel deur 3 op 2, is gelyk aan x dan nou, nee, as ons x alleen isoleer, ok, maar wat beteken dit? 9 op 2 maal 2 op 3, beteken precies dieselfde ding, nee. Want as ons die deelteken verander na die maal, dan flip die breedmos om, en dan kanseleer die 2 2's, en dan het ons 9 op 3 is gelyk aan x, so raai wat x is gelyk aan 3. Wat ons moet reg wees, nee. Want ons het gesê, die snijpunt is daar waar x 3 is. Ok, cool, so dit is reg, ok. Maar dis moes nou nog net die x-waarde, ok? So wat hierdie is, wat ons nou gaan uitwerk het, is die x-waarde van die snijpunt, ok? En om die y-waarde van die snijpunt te kry, gaan ons hierdie x-waarde vat, en ons gaan dit in enige van hierdie twee vergelykings gaan instel. So of in die eerste een, of in die tweede een, ok? En as ons dit daar gaan instel, dan gaan dit, en enige van die twee, gaan dit vir ons die y-waarde van die snijpunt gee. So kom ons gaan stel het somme in by die eerste een, want dis die makkelijkste een. So ons gaan dan nou sê, I is gelyk aan minus 3 plus 3, en dit is 0.
So ons snypunt is daar waar x 3 is en y 0 is. En dit stem 100% ooreen met die skets. 3 en 0. 3 en 0. Ok, so hierdie is hoe mens kan een snypunt gaan uitwerk, soos hierdie. Of as jy dit gaan teken, dan kan jy dit dalk sien. Maar die rede hoekom hierdie bewerkings baie belangrik is, is omdat dit nie dalk altyd so makkelijk is om te sien wat is die snypunt. Ons het ons hierdie grafieke geteken het, nie. Ek kon ons sien, ok, wow, dit is letterlik daar op die x-as. Dit was die x-afsnippig sommer ook gewees. So dit is ons snypunt. Ok. Maar, sê nou maar, daar was twee grafieke. Ek gaan nou net een voorbeeld maak hier. So, sê nou maar, ons het gehad, ons het sê nou maar een grafiek, ek weet nie, hier so, en ons het ene, wat so gaan, sommer. Dan is daai ons snypunt, nee, maar ons kan nie sommer net gaan raai daar, wat is daai waarde nie. So dan, sal ons die twee vergelykings van hierdie grafieke net gelyk gestel het aan mekaar. En dan het ons ons snypunt gekry. Ok, wil iemand ook nog afskryf in iewers? Iets afskryf voor ons die les stop en dan naar die volgende in te gaan? Ja, ek wil net geduldig afskryf. Ok, wat se deel? Die boonste gedeelte, ja, daai. Die som, ok, cool. Ons, ek rekord hierdie video's, wat ek ook op YouTube sit. Ek weet nie of ek dit op die groep se description gesit het nie, maar ek dink ek moet die link na die YouTube channel, kom ek doen het sommer gauw nou, terwyl julle afskryf. So ja, dan kan jy kan ook weer na van hierdie video's gaan kyk, of as jy dalk nie genoeg tyd gehad het om alles af te skryf nie, of jy het net iets gemis, ongeluk. So, op die YouTube channel is daar een playlist vir graad 9, en dit is obviously nou waar julle gaan. Kan jy ook een bietjie afskraal, asseblief? Enige tyd? Tot waar toe? Net tot al. Ok, ja, so, Anja, my les is opgedeel in twee verskillende links, omdat op Zoom kan jy net een maximum van 40 minute of 'n half uur kan jy een les aan een gee, as jy nie betaal vir Zoom nie. Nou, ek betaal nie vir Zoom nie, so, dit is ook om ek het nou maar net so gemaak het. Ja, skies, ek was baie die mekaar gewees met die tyd. Ek is jammer, ek moes het weer beter verduidelik het, want dit is die mekaar. Dit was nie aan die begin so gewees nie, want Zoom, dit was eers later wat Zoom besluit het, maar dit moet nou begin betaal vir het om 'n sekere tyd lang te kan soos 'n Zoom meeting hê. So ja, ok, so ek gaan nou hierdie video's op hierdie les stop en dan klik ons net op die volgende een. Kijk, sien julle nou.